Nou mevrou, as jy moeg van die werk afkom en jy kom en jy ry so om die blok en jy sien daar hang 'n braaivleiswolk oor julle erf. En jy ry nader en jy sien daar is vier bakkies wat so op die stuk vyf bakkies. En jy sien daar die eerste bakkie is 'n Toyota. Agterop is twee security guards om die ding op te pas. Hy ding wil Mozambique toe. Langs hom is natuurlik 'n Isuzu. Wie ry 'n Isuzu hier so? Baie jongens. Ry hom met is jy 'n tuindienste? Langs hom is 'n Mahindra bakkie, ja vriende, ruitte oop, sleutels in die ignition, naad is op die dashboard, R2000 in kontant daar vir 'n ekstra tank diesel op pad Botswana toe. Niks. Dan is daar 'n Amarok, dis nou vir jou man se ryk vriend, wat dink hy's ryk. En dan langs hom staan 'n Ford papa. So voor dan staan daar by die kartonbokse so onder die engine gepak, mos nou vir die olie lekker. Wat hoekom? Wat se olie lek? 'n Ford lek nie olie nie, Jonnie. Not, hy sweet performance papa.